Indeed, sir, we do. A Man Soos My Pa, a splinternuwe Afrikaanse familiedrama wat hierdie week vrygestel word. Nou, dit vertel die emosionele verhaal van 'n man wat na 'n dekade terugkeer huis toe na Suid-Afrika saam met sy vrou en kind om afskeid te neem van sy sterwende ma. Nou, as 'n jong man het hy van sy ouer huis gevlug as gevolg van sy pa se drinkgewoontes wat sy lewe as kind verwoes het. En nou moet pa en seun probeer om vrede te maak voordat alles te laat is. En nou van die film se akteurs gesels saam met ons vanoggend Albert Maritz, Greg Kriek en Antoinette Lou, maar hier's eers 'n vinnige voorsmaak net vir jou. Maar toe kom ek. En kort daarna jy. Dit het omtrent al jou pa se spaargeld gekos om weer so 'n wawa te koop. Ek vra mos nou nie vir julle om beste vriende te wees nie. Asseblief los dit nou in vrede. Wat beteken 'n vrede wat op stil swaai staan? Maak reg met jou vrou. Vertel haar. Maar vertel my wat? Los dit, Ellie. Sjoe, en daar het jy dit, 'n man soos my pa. Môre julle. Môre, môre. Gaan dit goed vanoggend? Dis 'n bietjie vroeg. Bietjie staan dit vir almal. Nog is daar koffie gehad, maar dan kry jy so gou man toe net wakker te kry, net die son is pas op in Bloemfontein. Ag, Jesus. Maar kom ons praat eers met jou Albert. Hierdie rol, wat het jou laat belangstel in hierdie rol van Attie wat jy vertolk in 'n man soos my pa? Man, as ek nou nie vir jou gaan sê dat ek 'n akteur is en probeer sarkasties wees nie. Sean Els is 'n baie toegewyde ou met visie en passie en so voort. So toe hy praat oor die werk het ek ja gesê voor ek geweet het wat dit is, jy weet. En ek vermoed ek praat iets gewees het. Ek vermoed ek praat namens ons almal. En jy weet dit het nou turned out om 'n beautiful karakter te wees in 'n baie mooi film. Ja. En Greg, dinge gaan goed met jou, bra. Ek volg jou op Facebook en sien allerlei ander dinge van jou. Maar vertel my 'n bietjie van hierdie rol. Jy speel die rol van Jean, nee, jy is die seun. Ja, Jean, ek moet sê hy is nogal 'n komplekse mannetjie, wat baie worstel met sy pa se alkoholisme en ook sy eie foute en ek dink dit is so 'n universele storie, van pa en seun. Hy keer terug na 20 jaar en hy word geforseer om sy demons te kom face en ek dink dis so awesome. Ek het baie geleer in terme van jy weet die hele proses van vergifnis en hoe sterk dit eintlik is en ja, dit is so belangrik is om ons familie kwale eintlik bietjie te face en dit aan te pak. Ja. Nou natuurlik met hierdie storie geloofwaardig voorkom op die kamera. Hoe het jy dit reg gekry om soos 'n familie voor te kom? Hoe sou jy self uit? Dis nogals nie te moeilik om van hierdie manne te hou nie. Altyd is so, weet soms maar. Nee, dicey. Ja, alles vir alles ek omring is van skoonheid. Ja, daar's hy. Geelig. Ja, en dit was net 'n lekker klomp mense wat bymekaar gekom het. En wat dink jy sal die oorheersende boodskap wees wat jy sal wil hê mense moet uit hierdie film uitkry? Vergifnis. Om te kommunikeer. En familie is belangrik. Ja. Ja. Was dit vir julle enigszins emosioneel drenerend om hierdie rolle te speel? Vir my definitief. Jy weet net daai, ek meen ek dink daai energie, daai spasie as 'n mens nou nie vergewe nie, dis iets wat jy eintlik opvreet. Daar's so 'n amazing line of ja, in die fliek wat Neil sê en hy sê drome vrot en dit het so beautifully deurgekom en ek dink baie karakters veral by Attie en by Jean, jy weet wat gebeur as jy nie vergewe nie en jy weet om in daai spasie te wees van hierdie this tug of war if you may between you know two different emotions of wanting to reach out but also being stuck by the unforgiveness. Yeah. Have any of you actually ever experienced anything like this that you kind of use as inspiration to be in this movie? Yeah, you know personally I related to the role on you know various levels. You know I think to sum it up, I think it's a perfect example of what happens when you suppress emotion. And I think we as South Africans can relate to that at such a deep level because, you know, we've gone through various generations where we haven't really been open to deal with our things. So I think it's a message and a movie that really hits home and that's grounded in reality. Well, julle, dankie dat julle hier is vanoggend en baie sterkte. Ek hoop julle bereik baie sukses met hierdie fliek, 'n man soos my pa wat nou hierdie naweek begin. So let's go out there and support our local talent. It's called A Man Soos My Pa. So this weekend, make a plan, get that popcorn and go and watch it. Right now it's time for us to catch up with the news headlines with Zoe.